'N Lewe is op die spel, geskryf deur Louisa van Vliet. 'N Nuwe pad gestap, waar verkeer harbar blits, in strate vasgevang en vertrap, met lewens in elke oënskyn se gedagte. Bloed wat in minute afgelewer moet word, want iemand se lewe is op die spel. Tyd het 'n passie geword tussen motors, snel jy in wetsorde gehoorsaam verby. Dit is fietse, motorfietse, vragmotors en busse, praat nie van voetgangers en trollies met vragte om die minste te sê, dan nog die verkeersligte en stopstrate. Jaag almal na hul bestemming. Nog kry jy hulle wat die wette oorskry en jy moet geduldig wag, want ons woord is ons woord en 'n God van orde. En val jy in sy kategorie van gehoorsaamheid, laat hulle maar begaan. Want jou lewe is ook op die spel, want aan geduld word alles getoets. Gelukkig is jou parkering afgebaken vir noodstopvoertuie om bloed af te lewer. En weet jy alles die moeite werd? En bid jy, Heer, asseblief, spaar tog net die pasiënt.